Goeiemôre, baie hartlik welkom by die oggenddiens van die NG Collage gemeente van Odendaal op Sondag 24 Mei 2020. Ons is besig met 'n Pinksterreeks en julle sal sien die tafel is baie mooi opgemaak, eintlik ons kerk is mooi opgemaak, die liturgiese ruimte. En ek wil daarvoor vir Stef dankie sê en dan wil ek vir Freddy baie dankie sê wat elke keer die geleenthede kom opneem hier in die kerk. Hy het ook baie moeite wat hy in die verband doen. Dis aan al wat die afkondigings betref. Ek gaan 'n klein oombliekie gee om stil te word voor die Here. Dankie. Uit U, deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, daar is vir julle genade en vrede in oorvloed, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan vanmôre saam lees uit twee gedeeltes uit, twee kort stukkies uit Handelinge uit, Handelinge 1 vers 4 tot 8. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan die tafel was, dis Jesus saam met sy disippels, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? En hy het hulle geantwoord, dis nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria en tot die uithoeke van die wêreld. Dan Handelinge 2 vers 1 tot 4. Toe die dag van Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel, en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. En dan die verbasing van die mense wat hierdie gehoor het, want elkeen het in sy eie taal gehoor, hoe dat daar die evangelie verkondig word. Ek wil net graag twee dingetjies sê ter inleiding, eintlik 'n bietjie meer as die twee dingetjies, maar ek wil met twee dinge begin. Die een is dat ek nie myself sien as 'n spesialis as ek praat oor die doop met die Heilige Gees of die werking van die Heilige Gees nie. Ek doen dit in groot nederigheid. Die ander is, ek doen dit met 'n onbeskryflike opgewondenheid in my hart, want
persoonlik, terwyl ek op universiteit was, het ek hierdie doop met die Heilige Gees, of die krag van die Heilige Gees, eintlik regtig vir die eerste keer ontdek. Dit was 48 jaar gelede, soos ek sê, en ek glimlag as ek dink aan my ou moeder, wat vir my gesê het, my kindjie, sy was saam met my bly, maar sy sê vir my, toe destyds my kindjie, dink jy dit sal so bly? Nou hier staan ek het nou al bietjie begin 'n bles word en so aan. Dis 48 jaar later en ek kan sê, my ma se kindjie is nog steeds net so opgewonde, soos toe hy dit ontdek het. En dan wil ek net 'n ander lyntjie uitlig vir julle, voordat ek begin met die boodskap. Ons het begin met Matteus 3 vers 7 tot 12, waar Johannes die doper baie hard gepraat het met die fariseërs en die skrifgeleerdes wat gekom het om gedoop te word in die Jordaan, en hy het hulle baie skerp aangespreek, en dis waar ons begin het. Hy het ook vir hulle gesê, in Matteus 3 vers 7 tot 12, dat die Here Jesus doop met die Heilige Gees, hy doop net met water. En dan, ek het eintlik besluit, ek wil graag net in die Matteus Evangelie, op die Matteus Evangelie konsentreer vir die agtergrond, of om die begingedeeltes van hierdie Pinksterreeks met julle te deel. En ek het die hele tyd nou Matteus 12, dan kyk ek daarna, en ek wil tog dit bietjie uitlig vanmôre. Dis waar die Here Jesus self praat oor die Heilige Gees in 'n baie ernstige gedeelte. Matteus 12 vers 31 tot 32, waar hy sê, daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering kan die mense vergewe word, maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand teen die Seun van die mens iets sê, kan dit hom vergewe word, maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, kan dit hom nie vergewe word nie. Nie in hierdie bedeling nie, en ook nie in die toekomstige nie. Dit wil maar net sê, ons is op heilige terrein, en ons is met 'n baie ernstige saak besig, as ons praat oor die Heilige Gees, en jou en my verhouding met die Heilige Gees. En dan, net om hierdie lyntjie, wat ek vir jou wil uitlig te voltooi, wanneer daar in Handelinge 1 gepraat word, weer daarna verwys word, weer na die doop van die Heilige Gees, met die Heilige Gees verwys word dit genoem die gawe van die Vader. Die Here Jesus sê, dit is die gawe wat die Vader beloof het om vir julle te gee. So ek wil eintlik maar net uitgelig het, dit is nie Johannes die Doper wat hierdie gewellige kreatiwiteit gehad het, om uit te dink oor die doop met die Heilige Gees nie. Dit wat die Here Jesus sê, in Matteus 12 bevestig, dis 'n baie ernstige saak, en dit wat hy sê hierso in Handelinge 1 sê, dit is die Vader word dan daarby betrek, so dit is die drie enige God is betrokke by die Heilige Gees. Dan die tema vir vanmôre, God se kinders is geesgedoop en gees deurdrenk. Die eerste gedagte wat ek met julle deel, en hoor maar bietjie mooi, dalk kan party dit bietjie uitdagend vind. Die doop met die Heilige Gees is die uitstorting van die Heilige Gees. Dink net 'n bietjie mooi, wat het ons nou hier in Handelinge gelees? Ons lees in Handelinge 1 vers 4 tot 5 dat die Here Jesus sê, die disippels moenie van Jerusalem af weggaan nie, hulle moet wag. En wanneer ons in Handelinge 2 lees, wanneer die Heilige Gees, die doop met die Heilige Gees plaasvind, dan lees ons, hierdie mense was by mekaar. So Jesus sê, wag, hulle wag, en dan word hulle gedoop met die Heilige Gees, as hy gewellige rukwind kom, en so aan. Net om dit nog bietjie te onderstreep, lees ek dit tog maar net weer vir jou, in Handelinge 2. Die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. So hier sit hulle en hulle wag. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dat het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel, en op elkeen van hulle gekom het. Die simbool daarvan is hier agter my, met wat Stef vir ons so mooi gemaak het, die tonge van vuur. Almal is met die Heilige Gees vervul, en het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees aan elkeen van hulle gegee het, om het onder sy leiding te doen.
So dit is eintlik mos verskriklik eenvoudig. Dit is vir my glashelder duidelik dat die doop met die Heilige Gees is die uitstorting van die Heilige Gees. Die tweede gedagte, die uitstorting van die Heilige Gees is die begin van 'n nuwe bedeling. Dis nie 'n ad hoc dingetjie wanneer ons praat van die uitstorting van die Heilige Gees of die doop met die Heilige Gees nie. Dit is 'n geskiedkundige, dit is 'n heilshistoriese gebeurtenis wat 'n radikale verskil gemaak het vir die volgelinge van God. En hier wil ek net weer, ek het al Joël 2 'n bietjie aangehaal, ek wil net weer terugverwys na Joël 2, ek gaan dit weer lees, vers 28 tot 29. Wanneer dit alles gebeur, sal ek my gees laat kom op al die mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree, julle ou mense sal drome droom en julle jongmans sal visioene sien. In daardie tyd sal ek my gees selfs op die wat nie in aansien is nie, laat kom. So dit is 'n bietjie weier is waaraan ons gewoond is, dat net die profete in die Ou Testament die Heilige Gees geken het en die krag van die Heilige Gees in hulle lewens beleef het. Dit is 'n regtig 'n nuwe bedeling wat hier aanbreek, waar die evangelie, wil ek amper sê, soos 'n veldbrand versprei deur die krag van die Heilige Gees, waar daar 3000 mense en 5000 mense op 'n slag tot bekering kan kom. Dit is die uitstorting van die Heilige Gees is die begin van 'n nuwe bedeling en ons leef in daardie bedeling wat ons kan noem die bedeling van die Heilige Gees. Nou die derde gedagte. Nou hierdie tyd waarin ons as kinders van God leef, nou is al God se kinders gees gedoop en gees deurdrenk. Ek lees net vir jou 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 13. Ek moet net sê dat 1 Korintiërs 12 tot 14 gaan oor 'n vraag wat die Korintiërs gevra het oor die Heilige Gees. En Paulus antwoord daai vraag, maar om nou nie te veel daarop uit te wy nie, luister net mooi, wat staan daar in 12 en 13, verse 12 en 13. Net soos die liggaam 'n eenheid is en baie lede het, so is al die lede saam, al is hulle baie, een liggaam. So is dit ook met die liggaam van Christus, omdat ons almal deel van die liggaam geword het. En hoor baie mooi, is ons almal met een gees gedoop. Of ons nou Jood of Griek, slaaf of vry is, ons is almal van een gees deurdrenk. Ek dink dit is baie duidelik dat dit so is, dat al die kinders van God met een gees gedoop en een gees deurdrenk is. En terwyl ek nou so afkyk na my papiertjie, sien ek het hierdie punte bietjie weier beskryf en ek gaan dit nou doen en ek gaan dan dit verduidelik, dit wat ek bybring. Ek het eintlik gesê, nou is al God se kinders gees gedoop en gees deurdrenk, of is hulle dalk nie? En ek wil net aan hierdie dalk nie 'n oomblik aandag gee. En miskien moet ek nou nie die stukkie lees nie, maar jy kan dit self gaan naslaan in Romeine 8 vers 1 tot 5, waar Paulus verduidelik van die Heilige Gees se werking, dat daar geen veroordeling is vir die mense wat in Christus is nie. Hy praat van die wet van die Gees en die wet, soos ons dit ken, soos in die 10 gebooie, en die verantwoordelikheid wat ons het. As ons na Romeine 8 vers 1 tot 5 kyk, is dat ons as kinders van God onsself deur die Heilige Gees moet laat beheers. So ons moet ons lewens aan die Heilige Gees oorgee. Ons het 'n keuse om te maak. Ek gaan ook nie Galasiërs 5 vers 13 tot 26 vir jou lees nie, maar hier word presies dieselfde ding verduidelik. Ek gaan wel vers 17 en 18 lees, wat daar staan: wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen
wat julle graag wil nie, veral nie, as jy dit volgens die sondige natuur doen nie, natuurlik. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie onder die wet nie. Daarom vra ek hierdie vraag, ons is almal geesgedoop en gees deurdrenk, maar is ons? Jy het 'n keuse om te maak, jy het 'n verantwoordelikheid om na te kom. Die vierde gedagte, ek gaan baie kort wees hierso. Geesgedooptes het krag ontvang om grense oor te steek. Soos ek het verstaan, my Bybel lees, is daardie tale waarin die mense gepraat het, die disippels gepraat het, is dit glad nie spreek in tale, soos in 1 Korintiërs 12 dit verduidelik word nie. Dit is tale wat mense kon verstaan het. Of dit 'n hoorwonder was, en of dit 'n spreekwonder was, die kan ek nie regtig sê nie, maar dit is tale wat mense verstaan het. En dit is hoe die grense oorgesteek is. Maar ons leef in ons wêreld, jy leef in jou wêreld, ek in myne, en ons het ook nodig om grense oor te steek. Ons is nie in klein hoekies, en ek in my hoekie, en jy in jou hoekie, en daar leef ons 'n vreeslike heilige lewe nie. Ons is 'n eenheid, ons is nie in hokkies nie. Ek sluit af. God se kinders is geesgedoop en gees deurdrenk. Die doop met die Heilige Gees is die uitstorting van die Heilige Gees. Met die uitstorting van die Heilige Gees begin 'n nuwe bedeling. Dis 'n heilshistoriese stuk geskiedenis wat van hier af ontvou. Die bedeling van die Heilige Gees kan ons dit noem. En in hierdie nuwe bedeling is al God se kinders, want die Korintiërs was nou nie een van die heel soetste gemeentietjies wat jy op hierdie aarde kon kry nie, en ek gaan nie daarop uitbrei nie, maar kyk maar in 1 Korintiërs 3, lees maar 'n bietjie gerus daarso. Maar vir hierdie gemeente sê hy, al daai mense, of dit nou Jode of Grieke of wie ook al is geesgedoop en gees deurdrenk. Ek het nie twyfel in my hart dat God se kinders geesgedoop en gees deurdrenk is nie. Met daai vraagie by, of is hulle? Want jy het 'n verantwoordelikheid, jy het 'n keuse. En dan net die laaste gedagtetjie wat ek met julle gedeel het, en wil ek dit so stel nou, gaan steek grense oor. Gaan hier uit jou huis uit jou sitkamer of waar jy ook al sit en kyk, gaan uit en gaan steek grense oor. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here Jesus, baie dankie vir hierdie fantastiese avontuur wat ons kan beleef, om na te dink oor u Heilige Gees wat u uitgestort het, en die krag wat u vir ons gee, deur u Gees. Ons wil onsself aan u toewy. Ons wil doen soos u sê, ons wil ons aan u oorgee, o Heilige Gees, en bid dat u ons sal help om grense oor te steek. Grense van liefde, van eenheid, van eensgesindheid, van vreugde. Amen.